Goeiemôre almal. Baie baie welkom hier by die fisiese diens en welkom ook aan almal wat via video inskakel. Vanoggend ehm um, tackle ons by Dinamas 'n redelike kontroversiële issue op hierdie stadium. Een wat ek dink huise verdeel en vriendskappe vernietig en 'n klomp goed en ek dink is totaal onnodig. So vanoggend gaan ons bietjie by God se voete sit en net hoor hoe voel hy oor die saak en ehm um, ek wil begin Dit voel amper soos een van die mees gekykte preke in die namasige geskiedenis was om um, toe ek gepreek het oor seks. Ehm um, en ek, ek voel vir oggend oor daai, mens moet net 'n disclaimer bysit en ek sê nie viroggend se boodskap wat 'n age restriction op nie. Wat ek wil sê is dit is asseblief weer oopkop. As jy inskakel op video en jy kyk hierdie ding om my met spykers teene te kruis vas te slaan is fyn, ek sal 'n goeie geselskap wees, maar hou oopkop. En vergeet jou vooropgestelde idees net vir 'n oomblik. Skyf dit een kant toe. Want wat vanoggend gebeur is ge, is gebaseer op navorsing van die beste teologie in die wêreld en mediese in die wêreld. Ek het regtig moeite gedoen en hoewel ek nie die mediese aspekte gaan aanraak nie, ehm um, het ek regtig met meer as een dokter gaan gesels. En ek het gaan sit en ek het gesê maar ek wil my mind opmaak vir myself. En ek wil by God sit en ek wil by God hoor wat God sê. En um daarom wil ek vanoggend regtig vra dat ons sal luister en ons self sal oopmaak vir God se woord. So ons leef in 'n wêreld um gevul met regte. Vir amper almal en amper alles. En as gevolg daarvan hierdie prentjie van die vryste in die lig van ons wat sê we have the right to this and the right to that en die vaksin het presies daai roete gevolg. Is party mense sê ek het die reg en ander sê ek het nie die reg nie of ek, ek het die reg om te kies of nie die reg om te kies nie en daar's lande in die wêreld wat dit verpligtend maak en ander lande wat self sê se, om 'n masker te dra is vrywillig en die syfers wys dit reg oor die wêreld. So in die Suid-Afrikaanse Handves van Menseregte, ek weet nie of jy dit weet nie, het ons as Suid-Afrikaners volgens die wet van ons land het ons 15 basiese regte en ek gaan hulle vinnig vir jou sê. Dis die reg tot gelykheid, die reg tot lewe, die reg tot menswaardigheid, die reg tot vryheid en sekerheid, reg tot vryheid van godsdienst en dis hoekom ek vanoggend hier kan staan en hierdie week ek weet nie of julle dit weet nie, ek het 'n klasmaat wat am um, sending werk doen in die Oekraïne en in die Oekraïne was daar vir 'n baie lang tyd was dit gewees dat mense nie vryheid van godsdienst kon beleef nie en Christene nie, nie openbaar regtig kon bymekaar kom nie. En in die wette is die afgelope week verander en honderde duisende Christene het in die strate gaan staan en in die Here se naam groot gemaak omdat hulle die vryheid het om hulle godsdienste beoefen. En ons het al daai vryheid vir langer as wat ek kan onthou. Um ons het die reg tot vryheid van uitdrukking. Meer daaroor later. Ons het die reg tot vryheid van assosiasie, die reg tot vryheid van beweging, die reg tot vryheid van verblyf die reg van toegang tot howe, die reg tot eiendom, die reg tot 'n veilige omgewing. En ons het die reg recht tot regverdige administrasie. Met ander woorde, daai een sê eintlik dat die staat aan werk moet doen. Ehm um, en, en ons het 'n reg daarop. Ehm um, ons het 'n reg tot behuising, 'n reg dat daar spesiale regte vir kinders jonger as 18 wat wat 'n aparte handves van menseregte het. Ehm um, en vir dis spesifiek vir kinders en dan het ons heel laaste die reg om onskuldig te wees tot die wet die teendeel bewys en dit sou kom Jacob Zuma so lank vat om vir oordeel te word. In elk geval, so ons het almal regte. Volgens die wet in elk geval. En elkeen van my ouderdom ken dit want ons hoor dit in movies, you have the right to remain silent en al daai storietjies en storietjies. Ons hoor dit in films, ons hoor dit in die nuus. Ehm um, ons kinders weet dit en die leerders op skool weet dit want hulle leer dit in lewensoriëntering is 'n deel van hulle van hulle kursusse. Hulle moet dit leer, hulle moet verstaan hoe werk ons land se wette in ons en die regte wat hulle het binne die en wat die wet hulle toelaat. So ons kinders weet dit actually beter as ons as hulle geleer het. And so by the way, sterkte vir die matrikse met die rekord eksamen wat hierdie week begin. Ons bid vir julle. Ehm um, maar die feit is dat menseregte het so deel geword van die wêreld waarin ons leef dat ons dit nie eens meer bevraagteken Ons bevraagteken nie eers meer dat iemand 'n plakkaat kan vat en kan sê ek staak of ek doen dit of ek doen dat asof dit reg of verkeerd is nie. Jy't reg, jy't reg. En um die landse wette sê dit. Maar in die meeste lande se wette sê dit dat daar mense regte is. En hoe wel dit verskil van land tot land. In kommunistiese lande lyk like die handves van menseregte radikally anders. In 'n uh, moslemlande lyk like die handves van menseregte seriously anders. Um maar die punt is, daar's basiese regte wat in elke land van die wêreld erken word. Maar wat sê God? Het jy al ooit vir jouself gevra wat is dit wat God sê in sy woord in die Bybel, die handboek van ons lewe as jy gelowig is en jy dien God en jy aanbid God, dan sê jy maar dars vir my 'n boek wat hoër is as die handves van menseregte. Daar's 'n dokument wat vir my meer waarde het as die wette van my land. En dit is God se woord. En wat sê dit vir ons oor menseregte? So vanoggend gaan ons so 'n bietjie lees en agterkom maar sê die Bybel iets daaroor. Ek het in die afgelope week ook my navorsing doen toe sien ek maar iemand het gegaan en ehm um, dis so 'n bietjie afgeforceerd maar dit die hele maand fes van menseregte gevat in Bybelversies langs dit gaan sit wat sê maar maar sien hier's dit staan in die Bybel. Ek weet net vrei ou sê wat daai dokument opgestel het, jy weet nie waarvan jy praat nie, maar in elk geval. Um om die vraag te antwoord, wil ek saam met jou blaai na die begin van die mens. Toe God die mens gemaak het, die eerste boek in die Bybel. God maak die mens, hy maak hulle man en vrou en hy hou 'n family meeting Nee, dit is God en die man en die vrou. En hy sê koms hou 'n family meeting en koms praat hieroor. En koms kyk wat is die regulasies soos God dit uitspel. En hy gee hulle 'n opdrag wat bekend staan as die skepingsopdrag en hier dit klink so. God sê toe, laat ons. Dis die roel ons, met ander woorde God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, God praat met homself op 'n manier en hy sê laat ons 'n mens maak wat met ons ooreenstem om te heers oor die visse in die see, oor die voëls in die lug, oor die makdiere, die wilde diere, oor alles wat op die aarde kruip. En God het hulle geseën nadat hy die mens gemaak het en sy vrou en hy het gesê: "Wees vrugbaar, vermeerder, vervul en vul die aarde, onderwerp die aarde, heers oor die visse van die see, die voëls in die lug en oor al die diere op die aarde." Verder sê God: "Let op, ek het aan julle al die plante wat saad dra gegee en al die bome wat vrug en saad gee. Dit is vir julle om van te eet, maar die groenplas en die groen gras en die plante gee ek vir die diere om te eet. Die voedsel in die lug en die klein diere wat op die aarde kruip. Nou as jy daai woorde lees, God kom en hy sê: "Hier's die aarde, bewoon, bewerk, ek gee dit vir julle." Sê net gou vir my, klink dit soos regte of klink dit soos verantwoordelikhede? God kom en hy sê soos 'n pa wat met vakansie gaan en sy kinders alleen by die huis los want hulle skryf mos 'n eksamen. Nee, nou los ons hulle by huis, hulle moet leer. Nê, nee, nou gaan pa en ma met vakansie. Toe maar ons doen dit nie, maar ek het gehoor dit gebeur. Nê, nee, nou los jy jou huis vir jou kinders. En dan sê jy vir hulle, doen dit, doen dit, doen dit. Wo is dit hulle huis? Dit's nie hulle huis nie. Dit s'niewe dit werk nie. God gee ons nie die reg op hierdie aarde om te sê ek het 'n reg tot hierdie aarde nie. Jy het nie reg tot enigiets op hierdie aarde nie dis God se sin. En ons pas dit namens hom op. Dis ons verantwoordelikheid om te sorg vir die aarde, om dit te bewoon en te bewerk en te vermeerder. Ek weet wat jy dink. Maar wat dink God? Want die handves van menseregte sê jy die vryheid van opinie. Jy mag met my verskil, jy mag vir my sê maar Johan, ek lees dit nie so nie, dit is nie so nie maar ek kon nêrens in die Bybel 'n teks kry waar God sê jy as mens het die reg om te dit of te dat nie. Die Bybel is vol tekste waar hy waar God vir die mens opdragte gee. Hy sê jy mag nie moord pleeg nie. Hy sê jy mag nie steel nie. Al daai goed, ons draai dit om en ons sê ek het 'n reg tot sekuriteit en veiligheid. Ek het 'n reg tot lewe. Daarom mag jy nie my vermoor nie. Maar vir God is lewe is 'n geskenk dis iets wat vir my geleen word net soos my kinders die aarde en alles daarop gee god vir ons nie as 'n reg nie hy gee dit vir ons as 'n voordeel as 'n geskenk uit god se hand en ek weet wat jy dink jy jy sê nee Johan ek het 'n opinie dis nie 'n voordeel nie dis 'n reg hier staan ek hier sit ek, ek is mens um, van die vrouens sal sê ons het braas gebrand vir feministiese regte en vir die reg vir vroue om te stem en vir die en vir daai vir 110 goed. Nee, God werk nie so nie. God dink nie so nie. Maar ons het, as mense het onsself tot God op posisie verhef en ons het gaan sê maar God het my nie die die aarde gegee as 'n verantwoordelikheid en 'n voorreg nie. Hy het my die reg gegee om op hierdie aarde te leef en hy het vir my die reg gegee om al hierdie goederes te doen en nie te doen nie. Dis my reg. Dit kom my toe. En dan gaan staan ons voor God en ons bid tot God en ons vra hom goeders en ons maar ons vra nie regtig nie ons sê. Want dis mos myne. Maar kom ons vergeet 'n oomblik van Genesis want party mense sê die skepping het nooit gebeur nie. Dit was 'n Big Bang en dit was evolusie en dis hulle opinie, nie my opinie nie. Ehm um, en as jy glo in evolusie dan sê ek vir jou good luck my oupa was nie 'n aap nie, miskien was jou oupa 'n aap, maar myne was nie. Né? Nee. Maar as jy daaraan wil glo, dan sê ek oké, okay, kom ons haal dit van die tafel af. Kom ons haal dit van die tafel af. Kom ons gaan blaai na die eerste boek in die Nuwe Testament toe. Kom ons gaan hoor wat Jesus sê. En ja, nie almal aanvaar Jesus nie, maar ek aanvaar Jesus, so ek gaan hoor wat hy sê. As jy nie in die skepping wil glo nie, Kom ons hoor wat sê Jesus. Hy het geleef. Daar's buite by Bybelse bronne wat dit bevestig. Jesus was op die aarde, hy het gedoen wat hy gedoen het. Dit staan nie net in die Bybel nie. So kom ons hoor wat sê Jesus. Eendag toe strei hulle. En iemand wil vir Jesus vra, "Hoe som jy die Bybel op? Hoe som jy die lewe op?" En Jesus hoor antwoord op hierdie manier. Een van hulle is deskundig op die wet, nê? Nee, wet, menseregte. Ek het hom toe, toe probeer vastrek met die volgende vraag en hy het gesê die leermeester vra hy wat is die belangrikste opdrag in die wet van Moses. En Jesus se antwoord was jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart met en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die belangrikste opdrag. En die tweede ewe belangrike opdrag is dit jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Al die ander vereistes van die wet en die profete berus op hierdie twee gebooie. Met ander woorde, wanneer Jesus kom en hy moet die wêreld en die lewe en die wet opsom, som hy dit op in 'n woord: liefde. Dis die maatstaf. Wat doen liefde? Hoe tree liefde op? Dis wat God kom sê. En dit klink weer eens nie vir my soos regte nie, dit klink vir my soos verantwoordelikhede. Omdat ek iemand liefhet omdat dit God se opdrag is dat ek ander mense moet lief hê, trek op spesifieke maniere op, maak ek spesifieke besluite. Is daar sekere goed wat ek doen en nie doen nie. Want is nie 'n reg nie. Dis dis God wat kom sê, dis my, jou verantwoordelikheid. Jy as mens sal ander mense lief hê soos ek jou liefgehat het. Nou ek wil net as 'n keysing point wil ek nou ons het nou klaar die skeppingsopdrag gehoor ons het klaar by Jesus gehoor nou wil ek een van die regte vat in ons 'n lys van menseregte as 'n voorbeeld om vir jou wys wat sê God oor daai wat dit wat ons reg noem wat sê God daaroor en dis die reg tot vryheid van spraak ons gebruik dit elke dag jy sê wat jy wil jy vertel die grappies wat jy vertel en natuurlik Facebook is vol van mense met opinies Nee, ons beledig somme mekaar. Jy vertel vir iemand sy fortune. Jy skom in die kant toe en daai kant toe, nê? Nee, ons gebruik ons vryheid van spraak aan aan teendeel, ek dink ons misbruik ons vryheid van spraak met ons mond en met ons opinies op sosiale media en op enige ander plek. Maar wat het God te sê oor vryheid van spraak? En God het iets daaroor te sê. Veil daar met nooit uit jou mond uitkom nie. Praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede sodat dit julle hoorder ten goeie kan kom is dit vryheid van spraak nee dit is nie god sê jy sal nie iemand vloek nie en jy sal nie vloek in die algemeen nie jy sal nie sleg van iemand anders praat nie jy sal nie skinder agter iemand se rug nie want jy gaan nie afbreekend wees met dit wat uit jou mond uitkom of dit wat jy as 'n opinie lig op sosiale media want dit wat jy sê as dit nie iemand anders se lewe en omstandighede en se selfbeeld verbeter nie bly stil wie's jy om te besluit wie se aap of nie 'n aap nie die Bybel gaan so ver om te sê dat as ek iemand 'n idioot noem het ek moord gepleeg maar ek het vryheid van spraak. Jy het nie vryheid van spraak nie. Jy het die voorreg van 'n mond met 'n tong wat kan praat. Dis 'n voorreg, dis nie 'n reg nie. Jy het die verantwoordelikheid om jou mond regtig te gebruik. Tot eer van God en tot opbou van mense. Dis wat hier staan. Ek en jy kan nie kom en sê ek aanvaar God, maar ek het vryheid van spraak. Nie. As jy God jou koning en jou vader maak, dan sê jy ek onderwerp my aan God se standaarde. En dan verval die vryheid van spraak en dan dit wat ek sê is wat God sou gesê het. Verstaan julle die argument? So wanneer dit gaan oor die beginsel van vryheid van spraak, aanvaar God nie die beginsel van vryheid van spraak nie. Jy het nie die reg tot vryheid om te post net wat jy wil nie. Dit werk nie so nie. Die beginsel van liefde is die bepalende beginsel. Wys my dit wat ek sê, wys dit liefde vir God, wys dit liefde vir mense. En dan is dit wat ek sê, dit wat ek post word totaal en al anders. So hou op om te post wat jy voel in die oomblik, wat jy wil sê. Ek het al hoeveel keer in my lewe dan maak mense my so kwaad of hulle stuur vir my e-mails met beledigings en allerlei goeters dan tik ek hierdie verskriklike lang e-mail en ek het geele piece of my mind en dan sê ek en lees hierdie. En dan sê sy, "Het jy dit nou, is dit nou uit? Het jy dit uit jou ja uitgekry?" Sê ek, "Ja, is uit." Dan sê sy nou delete die e-mail. Moenie hom stuur nie. Ek sal nooit vergeet nie. Dit's dit so so duidelik so daglig. Dit was een van die slegste dae van my lewe op 'n saterdag toe bel die Son Koerant my. En hulle sê vir my jaar en jare terug ons het nog dienste gehou by Ben Vorster in die saal. Hulle sê vir my ons wil net bevestig dit en dit en dit en hierdie en hierdie en hierdie is dit die waarheid want môre word hierdie 'n berigbe gepubliseer in die Son Koerant oor jou. Ek doen gebede vir 'n 1000 rand is op 'n shot, né? Nee? Ons verkoop bordjies wat jy by jou huis op kan sit teen 'n 1000 rand 'n bordjie. Al het ons Ek nie nie, denk, het nie hoef vir nie. Meer as 1000 bordjies vinnig uitgedeel. Ensovoorts ensovoorts ensovoorts. Die ek sê vir die, die verslaggewer, ek sê die enigste ding wat jy reg gekry het is my naam. Nee, ons gee nie om nie. Ons publiseer die berig in elk geval. En die Sondag toe staan ook op die vooroog te sê ek ons gaan nie 'n saak teen die koerant maak nie. Ons gaan niks doen nie. Dit wat jy lees, kan jy besluit of jy dit gaan glo of nie. As jy dit wil glo of dan ken jy hom nie goed genoeg nie. 2 maande later die Koran toegemaak. Bottom line. God en sy woord ken die nie die konsep van menseregte nie. Dit is nêrens in die Bybel nie. Jy kan dit inferseer. Jy kan Bybeltekste vat en sê maar dit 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 bevestig wat in die handves van menseregte staan. Ek sal jou gelyk gee dat dit dalk een of twee van die regte bevestig. Maar dis nie die gees en die inhoud van die Bybel nie. Die gees en die inhoud van die Bybel was nooit om te sê ons as mense het regte nie. Want die oomblik as ek regte eis dan op, op, waar stop my reg en waar begin joune? En dis die probleem wanneer dit by God kom. Wanneer God praat oor menseregte dan sê hy nee, dis verantwoordelikhede en foregte sodat as ek my verantwoordelikheid opneem om as mens te sorg vir die aarde en in liefde op te tree teenoor teenoor ander mense dan gaan ek in elk geval leef op 'n hoër standaard as enige handves van menseregte of enige wet van enige land. So in die oë van God is die mens 'n skepsel met die skepkingsopdrag. Hy is die skepper. En die skepper gee die skepsel nie regte nie want ons bly net iets wat God gemaak het. Ons is nie God nie. En daarom kom God en hy gee jou nie regte nie, hy gee vir jou voorregte en hy gee vir jou, jou verantwoordelikhede. Die die vyf basiese menseregte in die handves van menseregte, God dink anders oor elke een van hulle. En as ons as mense op aarde hierdie verantwoordelikhede en hierdie voorregte geken het en ons het dit geleef en so dit gehoorsaam sou die wêreld nie gelyk het soos hy gelyk het nie. Sou die tronke leeg gewees het sodoop baie minder siekte op hierdie aarde gewees het, baie minder hartseer, baie minder meter ongelukkige, baie minder whatever, hy smees in 110 ander goed. Die hele wêreld sou anders gelyk het as ons net besef het. dit is God se verantwoordelikhede wat hy vir ons gee. Dit is die voorregte wat ons het. Kom ons leef in liefde teenoor alle mense. Menseregte, die wêreld 'n plek kom maak wat God nie bedoel het dit moet wees nie. Nou wat dit met die vaksin te doen? Alles, absoluut alles. Want of ek dit vat en of ek dit nie vat nie is nou skielik reg. Maar vanoggend wil ek dit uit 'n uit 'n ander oogpunt benader. En ek wil dit benader vanuit hierdie oogpunt van wat het God gesê in die skepping, wat het Jesus gesê oor die opsomming van die lewe en wat kom Paulus en hy sê uit God se mond uit wat gebeur wanneer ons dink iets is reg? en dit maak mense seer. So, kom ons kyk. As jy die beginsel aanvaar dat die wêreld en ons lewe daarop is 'n vooreg en dat God ons verantwoordelikhede as mens, as gelowige en as kind van God, dan as ons en ons aanvaar ook die beginsel van liefde vir God en liefde vir mekaar, dan word die vat van die vaksin 'n saak van liefde. Verander bo liefde vir myself. Ek gaan sommer begin deur te sê ek is kleinseerig. Ek haat en haat met alles in my. Maar ek het myself laat spyt. Pyn of nie pyn nie. En en ek is een van daai mans wat sê mans kry verkoue sodat hulle kan weet hoe dit voel vir 'n vrou om te kraam. Nee, regtig, ek is ek ek is een van daai mans wat 'n very bad pasiënt maak. Gelukkig die Here vir my amazing immuunstelsel, ek sal gegee en ek word nie maklik siek nie. Maar moet ek nou my eie my eie gerief en gemak en my vrees vir 'n hoeld vat en sê dis die bepalende faktor. Ek het die reg om te kies of enige van die ander argumente wat ons nou een vir een gaan hanteer. Ek vat die vaksin om te keer dat die virus verander, dat hy muteer en dat hy nie ander mense in gevaar stel nie. Dis hoekom ek dit doen, want dis wat liefde doen. Dis wat ek doen wanneer ek besef dat my lewe op aarde gee vir my sekere verantwoordelikhede. Ek vat die vaksin om te keer dat my vrou of my kinders of die mense wat op my staat maak, die mense wat my liefhet, nie 'n vroeë begrafnis moet reël nie. Want as ek sê ek het my vrou lief en ek het my kinders lief en ek aanvaar my verantwoordelikheid as as hoof van 'n gemeente en as leraar van God en mense is mense kyk op na my en luister vir wat ek sê en God het nog 'n plan vir my dan kan ek mos nie met daai goed karring nie Uit liefde vir God en uit aan die aanvaarding van my verantwoordelikheid sê ek ek sal van dis wat my verantwoordelikheid is teenoor God, teenoor ander mense. Dis wat liefde maak. Liefde maak dat ek sê dat as ek nie hierdie vaksin kry nie, gaan hierdie ding aanhou en aanhou variante, hulle sê, hulle gaan uit die letters van die alfabet hardloop op 'n stadium. Ons is nou by Delta, dan nou gaan dit Echo wees en so aan en so aan en so aan of Epsilon en wat ook al hulle kies dat dit moet wees, maar in elk geval so gaan hulle aangaan tot by hulle by Omega kom. En as hulle by omega kom, dan gaan hulle moet nuwe letters kies of 'n ander alfabet kies. Want mense vat nie die vaksinie nie. So elke keer het hy 'n nuwe gesig, 'n nuwe gesig moet 'n nuwe medisyne kry. Stel ons ander mense in gevaar. Se ek my reg tot tot keuse en dan moet my kinders vir my in die ICU kom kuier. Oor nie hulle mag nie. Dan moet my groet sommer daar in die kar. Dis mos nie wat lief te doen nie. It's not about you, Jesus, Richard Warren sê in sy purpose driven life eerste sin, it's not about you. Dit gaan nie oor jou regte nie want jy het nie regte nie, jy het foregte en verantwoordelikhede. En nou vir die anti-waxers wat luister, hier kom dit. Kruisig my as jy wil. Julle glo Bill Gates en China en world domination gaan gebeur as gevolg van die vaksin, want een of ander chip gaan in jou aangeplant word. Seriously? As dit werklik vir jou 'n probleem is. As jy bang is dat dat hulle een of ander manier gaan kry om jou te beheer deur 'n inspuiting in jou arm. Haal asseblief jou totale digitale voetspoor van die aarde af. Gooi weg enige elektroniese toestelle in jou huis. En moet ou opgoed om te, te goed aanlyn te koop of en wat in China gemaak is, moenie die en stof vat nie. Ba maak toe jou bankrekenninge, sit jou geld onder jou matras, kanselleer jou teikelaatrekening. Jy kan nie jou digitale voetspoor wegvat nie, so by the way want jou ID is 'n barcode. En sonder jou ID kan jy nie leef nie. Sonder jou bestuurssensie kan jy nie bestuur nie. En dis die probleem met al hierdie argumente. Dit vat een stukkie, maar die die konsekwensies van die argument word nie gevat nie. Ek kan nie sê iemand gaan my beheer want ek vat 'n vaksin. Jou inligting is klaar in die wêreld daar buite. Dis in die cloud soos die slim mense sal sê. Maar as jy dit wil hê, hulle moet jou nie beheer nie. Hulle moet nie beheer kry oor jou of jou wat ook al op een of ander manier met 'n chip nie. Ek het nie nuus vir jou. Jou kredietkaart het 'n chip in. Jou debietkaart het 'n chip in. Jou rekenaar het 'n chip in. Jou selfoon het 'n chip in. Jy jy's klaargechip. Jy dra vuur aan jou lyf. Ons kan nie dit as dit buite in die feit dat dit absoluut Ek het een van die video's gesien, so sy belaglik die ou's ingespyt en toe sit hulle magneete in sy arm. Toe sê hulle sien, daar sit die magneet vas op sy arm. Ek wil nou nog weet hoe dit hulle dit reg gekry want ek het dit getraai. Nee, ek het nie, ek jok. Ek het net gedink is absoluut belaglik. Hoekom moet ek dit vra? volgene argument die merk van die dier lees jou bybel waar kom die merk van die dier wat sê openbaring as dit gaan gebeur en dit gaan hier so by the way letterlik sê die teks dit kom op jou hand en op jou voorkop nou sê net gou vir my by watter apteek as jy gespuit en het hulle jou hand in jou hand ingespuit of op jou voorkop nie hulle spuit jou in jou arm nou gee vir my sê my hand is op my arm vas Hoekom gebruik die wêreld die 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 Bybel die uitdrukking die merk van die dier is op die hand en op die voorkop van mense. As jy die metafoor verstaan, gaan jy agterkom dat wat die teks probeer sê is dat uit my dade wat ek met my hande doen en uit my gedagtes kan mense sien of ek 'n kind van God is en of ek 'n kind van die duiwel is. Dis wat die merk van die dier beteken. My dade, my denke wys dra ek God se merk of dra ek die duiwels merk? Dis nie een of ander chip nie. Dis nie een of ander nommer nie. Sien die 666 is 'n nommer wat ek sal vir jou eendag die hele storie vertel van van die nommers. Hoekom is dit 666? Dis 'n lang storie. Ek het al preke daaroor gaan preek, gepreek. Die punt wat ek wil maak is as jy kan nie daai argument gebruik oor 'n entstof nie. Dit het net mooi niks met mekaar te doen nie. Absoluut niks. En as 'n en stof die merk van die dier is, hoekom het jy jou kinders laat ent toe hulle klein was? Want dan dra jou kinders lank al die merk van die dier en jy en jy moet jou ma gaan vloek want sy het vir jou die merk van die dier gegee. Ons doen dit nie. Dit het net mooi niks met mekaar te doen nie. En die wat sê ek gaan nie die vaksin vat nie want dit is 'n saak van geloof. God gaan my genees, God gaan my beskerm teen hierdie virus want dit is 'n virus van Satan en dis geestelike oorlogvoering. Right. Kom ons aanvaar jy's reg. Maar kom ons maak die argument klaar. Die res van die argument klink so. As jy glo dat dat dit van die duivel is, as jy glo dat dit geestelike oorlogvoering is, as jy glo dat as ek hierdie en stof vat dan glo ek nie dat God my kan genees nie dan sê ek okay glo dit as jy wil maar doen dan weg met alle mediese hulp in jou lewe kanselleer jou mediese fonds onmiddellik moenie busprins gebruik vir hoofpyn nie of enige ander ding nie kanselleer jou medies vir jou en jou kinders en jou kroniese medikasie stop dit jy het dit nie nodig nie want God gaan mos vir jou sorg En so by the way, gee sommer jou versekeringspolisse ook op. Want God gaan mos sorg vir jou gesondheid en veiligheid. Bestuur sonder jou sonder jou jou um veiligheidsgordel. Gaan mal. Hou jou deure oop, kanselleer jou alarmstelsel. Want God sorg mos en God beskerm. Raak ek belaglik? Dit raak belaglik. Jy's heeltemal reg. As ek dokter toe gaan, is dit nie 'n stel, stelling van geloof dat ek nie aan God glo nie en dat ek 'n dokter nodig het nie. Wie het die gawe vir die dokter gegee om my gesond te maak? God. Lukas, wat 'n boek in die Bybel geskryf het, actually 2, he? Lukas en Handelinge was 'n mediese dokter in sy tyd. Bietjie anders gelyk is vandag, hulle het ander medisyne gebruik. Maar as die Here nie wou gehad het hy met deelwes van die storie nie, die Here nie dokters gebruik nie. Sy so moet dan nooit weer dokter toe gaan nie of to hospitaal toe of apteek toe nie of jou kinders nie. Bid net en glo. Dis prins Benardo's gooi dit weg. Ek en jy kan nie sê, kan nie hierdie argumente gebruik nie en ons kan ook nie seker die reg tot keuse nie. Want God het nie vir jou die reg tot keuse gegee nie. As ek nie van iemand hou nie, het ek nie die reg om te besluit of ek hom gaan doodmaak of nie. Of gaan vloek of nie. Ek het 'n voorreg en 'n verantwoordelikheid, dis al wat ek het. Dis wat God vir ons gegee het. En dis iets wat ek en jy gaan moet dink. Wat ons vir onsself gaan moet uitmaak. Vanoggend het ek gekom om vir jou te sê maar vat jou Bybel. Lees jou Bybel. Vergeet die videos wat mense versprei. Die afgelope week het 'n hartseerurg, die vroulike hartseerurg wat die die eerste vrou was of die jongste vrou was of wat ook al was wat 'n hartoortplanting in Suid-Afrika gedoen het. Het sê gesê sy glo nie in die vaksinie nie. Sy het jare se moeilikheid. Die mediese raad gaan haar aankla en, en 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 en. Want dit wat sy sê het, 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 het selfs die wetenskap bewys al verkeerd. Ek lees in die nuus dat daar families is wat mense wat hierdie anti-veks video's maak gaan hof toe vat. Want hulle familielede het daai video's gekyk en teen die vaksin gekies en nou is hulle dood. So ons moet mooi dink oor die vryheid van spraak en die vryheid van keuse. Want as jy vir my sê ek gaan nie die vaksin vat nie, gaan ek jou net een ding vra. Het jy God lief en het jy ander mense lief? want as jy ander mense liefhet sal jy dit doen terwyl hulle van hulle nie terwyl hulle van jouself nie because it's not about you ek is trots om te sê ek is gespruit ek is trots om te sê my kinders kon nie vinnig genoeg daar wees nie en ja daar's 'n bietjie neeweffekte en ja hulle arms is 'n bietjie seer en ja hulle voel 'n bietjie oulik maar dit gaan 'n paar 72 uur dalk vat Maar wat gaan gebeur? Hulle kan tussen hulle vriende beweeg, hulle kan skool toe gaan sonder vrees dat hulle gevaar is vir ander of gevaar is vir hulle self. En hulle gaan nie nou hulle maskertjies afruk en sê ek is nou gespuit, ek gaan nie my masker dra nie. Nee, hulle gaan dit ook doen. Hoekom? Soos ek. Want ek doen dit ter wille van ander mense, nie ter wille van myself nie. Regte? Daar so is nie suits nie. Voordegte en verantwoordelikhede. En hier is 'n voordeg en 'n verantwoordelikheid om te lewe is 'n voordeg. In om jouself te laat spuit is 'n verantwoordelikheid. Nie vir jou nie, vir ander. Mag God in jou hart werk. Amen. Kom ons bid saam. So. Here God Ek bid dat ek dit reg gesê het. Ek bid dat dit wat gesê moes word vanoggend gesê is. Hier was daar plekke is wat ek te driftig geraak het en goed gesê het wat moes gebly het. Here, vra ek dat U my sal vergewe. Here, mag mense die woord wat vanoggend uitgaan, die gees daarvan beleef van u Here wat 'n God is, wat die Skepper is, die groot almagtige Skepper van die hemel en die aarde. En u leen vir ons die aarde, u leen vir ons ons lewens, u leen vir ons alles wat ons het en ons het verantwoordelikhede en ons het foregte en mag ons dit nie misbruik nie, Here. Mag ons gehoorsaam wees aan die verantwoordelikhede en opdragte van u Here. Mag ons in liefde leef teenoor ander mense en mag daai liefde ons dryf om dinge te doen wat nie vir ons altyd lekker is nie. Om dinge te doen want ons doen dit ter wille van anderere. Ek wil bid vir my land en ek wil bid vir my wêreld. Ek wil bid dat mense se so oë sal oopgaan vir die waarheid en dat hulle ophou sal ophou om hulle ore uit te leen vir sensasiepredikers en mense wat aandag soek met hulle konspirasie teorieë. Here mag ons ernstig wees oor die foreg om te praat en om opinies te lewer. Veral as ons in 'n posisie is van gesag as ons 'n onderwyser is of 'n predikant of 'n prokureur of 'n dokter iemand wysse opynie gewig dra in die samelewing mag ons ons verantwoordelikheid besef ek wil bid Here vir leeras reg oor die wêreld en hier in ons dorp wat vir hulle mense sê bly weg mag hulle besef wat hulle doen Here ons wil vir die dankie sê vir lewe. Ons opbid vir elkeen wat ons ken en wat ons liefhet wat beklei vir hulle lewe in ICUs. Hierdie virus maak amok op ons aarde. Ek wil bid vir ons matrikse wat rekordeksamen skryf. Ek wil bid vir die onderwysers en die ouers wat hulle daardeur moet kry. Ek wil bid vir matriekafskeid seisoen wat begin en dat kinders verantwoordelik sal optree. Here ek wil bid vir ons land en ons wêreld en ek wil dankie sê dat u ons in u hand vashou en dat u ons dra. Dat u ons gedra het deur hierdie virus tot hier, deur hierdie storm. Da, dankie daarvoor, Here. Dankie dat u aanhou voorsien. Dankie vir daaglikse brood, Here. En daarom wil ons nou vir u dankie sê met ons tiendes en ons offergawes vir u sorg vir ons as u kinders. Ons prys u naam, Here. Amen. Jy kry nou geleentheid om die Here te dien met jou offergawe. As jy fisies hier is, raai offergawe mandjie deurkom, as jy SnapScan wil gebruik, die QR-kode is op die stoel op die stoel waarop jy sit of die stoel voor jou. Ehm um, agter sal daar 'n kaart fasiliteite wees, as jy dit nodig het. As jy elektronies inskakel, ons sal vir jou 'n WhatsApp stuur met ons bank besonderhede en 'n link nou na, na die Snapscan het u. Ehm ons sal ook vir ehm um, ons sal dit ook op ons Facebook bladsy sit. Donderdagoggend is Fleur vir vroue. Dis 9 tot 11 uur by Dynamus. Alle vroue is welkom. En dan Woensdagoggend is Mannen van God 5:30. Ons doen dit by Mosomo se kantore, daar's Kainsoorkant, ehm um, Ben Forster en Unicon oorkant die Sassol garage daar op die hoek. Ons kom 5:30 bymekaar. Ons is altyd 6:30 klaar sodat jy jou lewe mee kan aangaan en ehm um, dan ek het 'n boek geskryf en die eerste opplaag het uitverkoop. Ehm um, ons kon nie vinnig genoeg weer bestel nie. Dit sal kom in die week wat wat dit kom in die week sal dit daar weer wees. So as jy 'n boek wou hê, hey, ehm um, dit gaan oor die waarheid en wat is die waarhede wat ons glo en dat die waarheid ons kan vrymaak, dan kan jy 'n boek bestel agter by die infotafel. Jy kan selfs daarvoor betaal. Ons sal in die week dit vir jou kom aflewer. Ehm, um, so sorry. Ehm um, iemand het in die week ingestap en in alles wat oor was gekoop. So uh, ons ehm um, sal ons dit nou weer bestel en dit is nie betyds om vandag hier te wees nie. Ek wil nou die seën van die Here oor jou uitspreek. En dis die amazing ding. God kom as hemelse Vader soos 'n aardse pa sy kind behoort lief te hê en om te behoort te seën met dit wat ons vir ons kinders doen. Kom God en hy sê as volmaakte hemelse Vader. Kom aan en hy sê ten spyte van die feit dat ons die, met die aarde maak wat ons maak, ten spyte daarvan dat ons van met, met mense maak wat ons maak, kom God en hy sê ek sal jou bly seën. En hy sê hierdie woorde. Ek die Here sal vir jou goed wees. En ek sal vir jou sorg. Ek die Here sien jou raak. En ek sal vir jou my liefde gee. Maar ek verwag dat jy dit vir almal sal teruggee, sê die Here. Ek sal jou goedgesind wees, maar ek verwag dat jy ander mense goedgesind sal wees. Ek sal jou voorspoed gee, maar ek verwag dat jy ander mense hulle voorspoed moet gun. So verbind ek my aan my kinders, sê God, want ek het jou lief en ek sal jou seën. Amen. Baie baie dankie. Totsiens dan's lekker tee en koffie. Ek dink daar's nog koekies in die kas, Johanai. Nee, kyk maar net ehm um, en kom ons kuier lekker en ehm um, sterkte weer eens vir die matriekse en vir die ouers wat saam met lek eksamens skryf.